het so dingetjie wat jy uithaal. Dit is nou maar net om hom toe te hou. Hy kry op dieselfde manier sy kos. Okay. So dan gooi jy dit in. Gooi jy dit nou maar net in die inspuiting in. En dan maak jy hom net hier oop. Dan loop hy direk in sy maag. Yes. Dan geef hom so twee kies. Dit telt daarom vir die maag. En dis klaar. Yes. Hoe dan weer? Dan soos gaan gaga jou oplig liefie. OK. Hierdie ding nou is deur en deur sy self. En nou hy ook nie baie van die storie nie. Nee, weet jy wat, as ek begin, dan hang sy kop agteroor, want ek spang hierdie stam teen sy kop. O, ja. So dan hang die kop agteroor, en dan blaas hy. O, hy hang nie van dit nie. Lekker is nie. Maar as hy eers die kop reguit het, wat ek die kop oplig, dan is hy aan kant. Excuse me.